laatst het ons gekyk na genetica en evolutie en oorerwing en hoe systeme nie geslote kan wees en net kopieën van onszelf maak soos die theorie van autopoëse voorstel nie, maar het moet verander, anders sal geen evolutie kon plaasvind nie. Juist die goed wat stagnant bly en diezelfde is, sterf uit op jou einde. En net die wat kan verander onder en aanpas by veranderende omstandighede sal kan oorleef. Vandaag kyk ons na een ander hoek, laatst met ander woorde het ons door tyd gegaan, door generaties, so ek, my voorstel is dan, dat in die verticale as, van as dit nou tyd is, vind verandering heel tyd plaas. Nou gaan ek kyk op die horizontale vlak, na specifiek die vloei van energie, binnen soos dagelijks, natuurlijk gaan dit ook door tyd, maar as ek nou kyk na om my, en wat gebeur elke dag, een van die goed wat ons elke dag doen is om te eet, en net soos wat die plante elke dag fotosinteer, en of soos die korrekte Afrikaans sal sê, fotosintetiseer, nee, dis die korrekte Afrikaans, is daar een constante vloei van energie, huidiglik, rondom ons, ons het so pas ontbijt geëet, daar is energie vloei deur ons, en dit bedoel dat ons systeme ook nie gesluit is vir energie nie, vir energie vloei nie, dit is juist oop, en daar is juist dan een communicatie tussen ons en ons totale omgeving, en tussen ons en ander organismes, en dit is waar oor voeding gaan, want het gaan oor die gebruik van molekules wat pas in een ander ding was, wat ek nou basis dan opneem, en ek put energie daaruit, so dat op daardie vlak kan systeme ook nie gesloten wees nie, want hulle moet energie en voedingsstowwe van elders kry, so daardie grense wat autopoëse voorstel is baie poreus, want as die constante energie vloei. So ons kyk na ons rede van bestaan vanuit die oogpunt. En as mens is ons natuurlijk geweldig subjectief, soos julle daar gesien het in die, wat sal mens, die advertentie vir die praatjie. Jy weet, ons is allemaal baie bewus van ons omgeving, want ons is geletterde mense, ons is, meeste van ons wat hier sit, is ook objectieve, welbeleese mense, en jy is baie bewus van die omgeving. En ek glo nie, daar is iemand in die gehoor wat sal sê, dat hy een probleem het met die natuur nie, en dat hy nie hou van die natuur nie, en dat hy nie graag ook in die natuur wil wees nie. Maar wat gebeur met ons manier van doen, is dat, vooral in die westerse wereld, ons het emotioneel so verwijderd geraak van die omgeving, dat het nou een object geword het. Dit is een ding. Dit is een ding waarmee jy, hoe kan men sê, die mekaar raak, of jouself meer geniet, wanneer dit jou keuse is. Want die wereld waarin ons nou leef, is synthetisch. Dat is, bykans niks natuurlijk in die kamer waarin ons sit, byvoorbeeld. Buiten die hout, en selfs dit is chemisch behandeld, so dat dit nie vrot nie. So alles wat jy so om jou sien, is basis besoedeling. Ons maak die goed is precies, so dat dit nie afbreek in vrot, en weer hergenereer word, of weer vrygestel word in natuur, vir die gebruik van ander goed nie. So in hierdie wereld leef ons dan, en dan vind ons dit een bykie grillerig as dan nou sinne maar rot hier in hartlip, of kakkerlakke of ietsie, want dan is dit een inval van die natuur in ons veilige zone, wat ons gesteriliseer het. So ons is eindelijk baie abnormaal in die opzicht, maar dan is dit met een skok wat jy achterkom, as jy, soos ek geskryf het daar, as jy kind worms het, ek meen, wat is meer waaglik as jy kind worms het, maar wat is meer natuurlik as wat jy kind worms het, en jy ook, want dit is hoekom dit daar is, eerste plek. Omdat die mens het daar selfs een mens vloei, wat specifiek op mense teer. Nee, jy het hond vloei, jy kat vloei en die mens vloei. Die mens vloei is amper uitgewis, buiten ver afgeleide plekke in Asie, is daar nog mens vloei algemeen beskikbaar. Dit is groterige vloei ook, hulle is soos 4 mm groot, en die oudheid hulle vloei circus het ons gehad van die baie arme mense, maar wat een bykie vindingryk was, het dan nou van die vloei gevang, en dan goeikies vastgeplak in hulle pooikies, en skoppel hem ons nou. Dan drijf hulle nou malemeliekies rond en alles, en dan sokke, dan as jy nou vir geldkie, kan jy nou in die ouse boksie kyk, en dan sien jy nou die vloei circus, dis waar dit vandaan kom. Maar ons het amper dit nie meer nie, want ons het uitgewis. Nou, vraag vir jouself op een meer esoterische vlak, mag jy dit doen, het jy die morele reg om iets wat specifiek vir jou geskep is, dood te maak, nee? So sabeltan katte dan. Jy weet, ons hou nie daarvan om te dink dat ons katkos is nie, en ons sal later weer een bykie daar oor gesels, want ek nou bewys waar ons pas rarig in die voedselketting. Jy weet, so ons groei aan die idee dat ons eindelijk deel van die natuur is, maar jy is, elke dag, jy weet net nie op wat te vlak nie, en ek gaan nou vandag vir julle illustreer precies waar sit ons,
in die ekologiese bestel. As deel van hierdie energievloei, deur die organiese molekules, wat hierdie planeet se oppervlakte besmet. Nou onthou, ek het laatst gekom by die gevolgtrekking, dat die enigste rede hoekom goed bestaan is, omdat hulle bestaan. Ek weet, dit is een heeltemal sirkel argument hierdie, nee, maar daar, soos een student eendag vir my gevra het, jy weet, wat is die, as jy sê, daar is geen rede vir goed se bestaan, nie, hoekom ons dan hier? Dus sê ek vir my nou maar, jy gaan vanuit die aanname, dat jy antwoord op jou vraag moet kry. Begin eerst met die probleem. Daar is nog nie antwoorde vir die vraag wat ons het nie, nee. So, as die hoofrede vir bestaan net bloot is om te bestaan, en dus is voortplanting belangrik en evolutie brood nodig, dan moet jy eerstens besef dat om voort te plant moet jy molekules van jou te kry om een duplikaat van jouself te maak, om mee te begin, of baie duplikaat van jouself te maak. En dis die enigste rede hoekom jy eet, is om lang genoeg te leef, om voort te plant, en om ook ander selle te maak, wat duplikaat van jouself, of een kombinatie van jou en jou paringsmaat is. So dit is hoekom jy eet, en die proces van eet is om molekules in die hande te kry, om ander molekules te maak. Nou, dit is wel so, dat die molekules wat ons inneem eenvoudiger is per ty keer, as die molekules wat ons skep, maar nie altyd nie. Per ty keer is die komplekse molekules wat ons inneem. Soos in die geval van vleis. Ons eet vleis om vleis te maak, maar dan moet dit afgebreek word en weer geherkombineer word. Nou laat ek net vir die mense wat nie laas hier was nie, net opsom wat autopoiese is. Dit is een begrip wat, of dit is een filosofie, wat geskep is deur hierdie twee manere, Varela en Maturana van Chile. Hulle is Chileense bioloog, en hulle in een baie, wel, ek sou sê, ek wil nie die woord naïef gebruik nie, maar soos idealistische benadering het hulle toe een opsomming van die lewe geskep, en hulle noem het utopiese. Dit verwys na een stelsel wat homself kan reproduceer en onderhou. En hulle het spesifiek na selle gekyk, toe hulle met die synthese uitgekom het. Hierdie begrip het toe van toe af na verskeie ander vakgebiede soos systeemteorie en sosiologie uitgebrei. En Maturana vertel hoe hy hierby uitgekom het. Hy was in 'n gesprek met 'n vriend van hom, wat sy PhD gedoen het op die storie van Don Quixote. Nee? Jy allemaal ken die storie van Don Quixote, hierdie idealistische man wat homself verdiep het in legendes en stories van die ridders, in die riddertydperk. En dit was natuurlijk een vervloede tyd, maar in daardie tyd wat hulle geleef het, wat miskien sê nou maar 150, 200 jaar gelede is, was daar nie meer ridders gewees nie, maar hy het ou antieke stikke by mekaar gekry en homself toe aangetrek soos een ridder, en hy toe homself verbeeld dat daar hierdie beeldskone dame is, maar sy was sommer gewone platvloerse boeremeisie, wat lyk my nie baie mooi was nie, maar hy toe nou tot haar redding gekom en haar eer verdedig, natuurlijk tot allemaal so groot vermaak, want hy het homself dit verbeeld. En hy het verbeeld dat die windmeulens wat daar op die horizon staan, eindelijk reuse was wat hy moes aanval, en hy het sy getrouwe handlanger gehad, Sancho Panza, wat in die story eindelijk die stem van rede is, wat vir hom sê, maar nee meneer, dit is net windmeulens daar, nee meneer, pas op vir dit en dat. So hy is die stem van rede, is eindelijk een geweldig interessante story, en vir die van julle wat het nog nie onlangs gelees het nie, asjeblief, ek kan het sterk aanbeveel, val die vertaling van André P. Brank, wat rarig baie, baie goed is. En dit is eindelijk, nie een kinderval nie, dit is een verhaal vir volwassen mense, en dit is baie diepte in die story. Maar toe, in hierdie gesprek kom dit nou uit, dat Don Quixote het keuse gehad tussen twee maniere hoe hy die lewe gaan benader. Ene van praksis, wat meer aksie is, maar ook praktiese toepassing van kennis was, en aksie. En dan aan die ander kant poëse, wat skepping is, soos poetry, nee? Die skeppende en mooi deel van die lewe. En hy kies toe poëse. I understood for the first time the power of the word poiesis and invented the word that we needed, autopoiesis. This was a word without history, a word that could directly mean what takes place in the dynamics of autonomy proper to living systems. And so, sê hy toe,
Met andere woorden, de bedoel zelfgenererendheid of zelfskeppendheid, wat jij in cellen ziet. Autopoëse kan ook als een verhouding tussen de complexiteit van het systeem en de complexiteit van die omgeving beschouwd worden. Hierdie benadering beschouwt autopoëstische systemen niet in termen van die fysische componenten waaruit het bestaan, nie, maar die organisatie daarvan, wat aan die inlichting en complexiteit waaruit het bestaan gemeet kan worden. Met andere woorden, autopoëstische systeem skep meer complexiteit as wat jy in die omgeving kan sien. Voordat ek vergeet om het later te noem, my argument is, as jy nou van een net hoër vlak daarna kyk, beskou ek lewe as een product van die natuur, in elk geval. So dit is een natuurlijke product. Dit is nie asof die systeem apart staan van sy omgeving nie. Ons moet ophou daarna so kyk. En dit is eintlik die hele idee wat ek op die einde Bybel uitkom. Autopoëse was oorspronkelijk door Maturana Valera gebruik om die aard van die levende cel te omskryf. Die eukaryotiese cel bestaan uit verskeie biochemiese onderdele soos nukleïnsuur en proteïene, wat in strukture soos die celkern, verskillende organelle, een celmembraan en een cytoskelet gerangskik is. Hierdie strukture vervaardig die komponente wat weer in ruil die struktuur wat het vervaardig het onderhou. Met andere woorde, die cel behou sy identiteit op eiesoortige, in eiesoortigheid, ten spuite van die ten minstens 10 tot die mag 9 verskillende molekules, wat het tydens sy leeftijd vervaardig. Hierdie instandhouding van eenheid en identiteit van die cel, terwyl al die komponente waaruit dit bestaan die hele tyd afgetakel en herbou word, geskep en vernietig word, vervaardig en verteer word, word autopoëse genoem. Maturana skryf dat autopoietic systems operate as homeostatic systems that have their own organization as the critical fundamental variable that they actively maintain constant. Met andere woorden, die concept van autopoëse behels die behoud van organisatorische eenheid en componentiële productie. Of componentiële productie. Met de tijd is die concept van autopoëse vanuit die celstructuur en functies uitgebreid om meer complexe entiteiten, zoals meercellige organismes, mensen, sociale systemen, organisaties en inlichtingssystemen in te sluiten. Maar die goed wat mijn plaats daar gelijst in die vraag waarna ik specifiek vandaag gaan kijken, is cellen en organismes niet maar uiteindelijk die gevolg van die vloei van energie door organische molecules wat van voorouder naar NASA doorgestuurd en vanuit die omgeving geïncorporeerd is niet. Want je kan niet bestaan uit enig iets anders dan as wat in elk geval voorkom op die planeetse oppervlakte nie. So as jy miljoene en miljarde jare het om goeikies saam te stel, is lewe nie een noodwendige uitvloeisel daarvan nie. Nee? Molekules sal spontaan combineer, en natuurlijke selectie sal die wat hulle self kan genereer en ander molekules kan opneem, bevoordeel om dit aanhou te doen. So wat ek probeer sê is dat lewe, anders as wat meeste mense dink, nie hierdie magiese, mystiese ding is nie, maar een natuurlijke noodzakelijkheid, wat automatisch sou ontstaan hier en elders in die ruimte. So kom ons kyk 'n bietjie na mense as 'n habitat, want ons verstaan ook dikwels nie grootte nie. Nee? Ek eens op 'n tyd het 'n story gelees van Arthur C. Clarke, as ek reg onthou, van hierdie contact wat ons uiteindelik maak met wesens uit 'n ander sterrestelsel, en kom besoek ons, en daar is groot opgewondenheid, ons kan deur een of ander vreselike rekenaarprogram met hulle communikeer, en hulle wil ons besoek, en hulle is nabij ons, en ons vertel hulle waarom te land, en is baie op, maar hulle sê, dit is verskriklik, hierdie planeet vir ons, want hulle word nader en nader getrek deur ons planeetse aantrekkingskracht, en die wind is verskriklik, maar die plekkie waar hulle met land, soos sê maar Cape Canaveral of wou ook al, is het doodstil, dit is windstildag, en daar is 'n bietjie reen gewees, maar so mistig reentjie, maar niks nie. Maar hierdie ouens kla oor die geweldige storm wat hulle tref, en hulle kan nie, die mense op aarde kan nie verstaan waar hierdie buitenruimtelike ouens nou is nie, jy weet, want waar op die aarde is hulle besig om te land, en toe uiteindelik land hulle maar hulle verdrink toe in die oceaan, wat eintlik 'n plassie water op die aanloopbaan is, wat daar gelê het, want hulle was maar net 2 mm groot, die hele vuurpyltjie. So jy weet, ons verstaan partykeer ook nie die verhouding tussen groot en klein nie. Jy weet, vir ons is ons groot en normaal, maar ons besef nie hoe groot die mikrobiese wêreld werklik is nie, en dat dit miskien werklik die ekologie is,
en dat ons net so 'n klein flenterkie aan die periferie van die ekologie is. Maar omdat ons alles sien deur ons oë, soos die Jode ook maar van die tyd, die Israeliete hulle self ook, maar die hele kosmos deur hulle oë gekyk het, en hulle is die uitverkore mense wat in tente bly en bokke oppas, terwyl daar stede is waar mense hele beeskultuur het. Jy weet, dit hang af van jou perspektief, hoe jy kyk na die dinge. Ons dink ons is nie net normaal en dat alles volgens ons moet geskied nie, maar dat ons ook reg bo op die voedselpiramide is. En dat ons die belangrikste wesens is. En selfs mense soos Linnaeus, wat die vader van nomenklatuur en klassifikasie is, het die term primata geskep om die mens te huisves. Die woord primaat bedoel die top van die skepping. Nee, vandag weet ons, as jy vir iemand sê, is regte primaat, bedoel jy eintlik 'n aap. Maar in elk geval, so nou, ek gaan na die mikrobiese wereld. Elkeen van julle bestaan gemiddeld uit 15 triljoen selle, en hier is net voorbeelde van gis en bakterie op die menslike vel, en dit is bakterie op jou tong. 10% van hierdie 15 triljoen selle is menslik. Met ander woorde, die meeste organismes wat in hierdie vertrek sit, is bakterie. Nou ek hoop ek praat met die vandag, met die bewuslike slimmer deel van daardie, ja, kan jy dink, nee? 15 triljoen selle waarvan net 10% menslik is. Maar voor jy gebore is, is jy skoon en vry van mikroorganismes, nee? Nou die vraag is, waar kom my triljoene bakterie, tussen 300 en 1000 species in jou darms alleen vandaan? Waar kom het vandaan? En die antwoord is, jou ma gee dit vir jou. Kyk, daar is die arme babiekie, sien sy oogies is so groot gerek, nee, en gedurende normale geboorte, beweeg die baba verby die maase anus, en sy inoculeer om, soos sy mondjie verby kom, met bakterieën van haar darms. En dankzij dit, kan jy jou kos eet. So, moet nie dink, dit is verkeerd of vieslik nie, dit is net hoe dit werk, normaalweg. Maar, as jy keisersnee kry, dan word jy inoculeer deur al die bakterieën wat in die lug ronddryf. Jy weet al, mag jy sak hoe skoon jy ons probeer wees nie, daar is bakterie in die lug. Wat hierdie arme baba dan inneem, dit is hoekom babas wat met keisersnees gebore is, dikwels tot 9 maande sukkel met koliek, met maagkrampe en allerhande goeders, voordat daardie natuurlike bakterie uiteindelik hulle weg vind in sy maag. En hoe kry jy dit reg? Wel, sy ma soen om die hele tyd, nie maar nie? Dit is waar die bakterie dan vandaan kom, nee, van, en die babiekie eet alles ook, nee. En dis ook te loos waar jy caries, wat is dit in Afrikaans, tandverrotting vandaan kry. Die bakterie het jy van jou maag gekry, wat jy gesoen het. Anders dit is nie natuurlijk normaal wat dit in jou mond voorkom nie. En natuurlijk baie bakterie kry ook van jou omgeving. Nee? Dis hoekom babiekies grond eet en mis eet. En dit is nie uniek aan die mens nie. Dierkies, ander dierkies doen het ook. Vooral herbivore. Want onthou in die herbivoriese spysverteringsstelsel is daar 4 maalmos, nee? En daar is hierdie mikrobes wat daar binnen bly, waar sonder hulle glad nie cellulose kan verteer nie. Geen werweldier kan cellulose verteer nie. Dit is bakterie en protozoa en gisse wat die cellulose afbreek. En dus kan hulle dan die kosse kry. En hoe die babiekie dit inkry is, dier om sy ouers te mis te eet. En dit is nie uniek ook selfs aan hierdie paar dierkies waarvan ek nou praat nie. Dit is 'n algemene ding in die natuur vir werweldiere, vir al soogdiere, om hulle ouers te mis te eet. Maar dan is die mense ook natuurlijk gasheer vir baie ander goeders, wat ons natuurlijk dikwels nie van wil weet nie. Een van die goed wat op ons bly, of langs ons bly, of dankzij ons leef, is stofmuite. Stofmuite eet ons velle, want ons is heel tyd bezig om te vervel. Nie soos slang nekkies een keer op elke soveel maande nie, maar heel tyd, dit is ons noem het skilvers. Maar as jy nou byvoorbeeld die huisstof suig en die sakkie uitgooi, weet net, meeste van dit wat jy in die asblik gooi is jouself. Nee, jy kan eintlik julle weermagte kloneer vanuit daardie selle wat uit jou liggaam uitkom. As jy so vry voor die ding en jy kyk daarna en sê, waar kom hierdie stof vandaan? Dis hier oorsaaklik jy. So, dankzij hierdie ouens, eet hulle meeste van hierdie velle en bou dit nie op in kilogramme om ons nie, maar hulle natuurlijk omskep dit in lewendige organismekies en mis. Nee? So as jy nou een kussing het wat so oud is, dan weet jy dat die soveel % van die kussingse volume is stofmuite, hulle velle en hulle mis. En dit is maar net hoe dit is. Jy weet, jy kan, selfs in die koningin van Engeland se huis,
kom stof my tevoor. Jy kan nie die plek genoeg steriliseer om dit nie te hê nie. Nee? En natuurlijk, as jy dit so kan steriliseer dat hulle nie daar leef, gaan dit heel waarskynlik so toksies wees dat jy ook nie daar kan leef nie. Dan kry jy byvoorbeeld hierdie oukies, byvoorbeeld wat allerweer op mense voorkom, oogwimpermuite, wat jou ooglede of jou wimpers baie mooi skoon hou en glad en blink, deur om al die olie so goed af te, op te eet. En daar steek hulle agterentjies uit dat hulle kan paar. Nee, dit is baie handig, soos 'n Romeinse orgie. Jy eet een paar dieselfde tyd, alles daar saam en dan kan hulle ook kruip en migreer oor 'n kussing soveel sentimeter per aand om jou langs jou ook te infekteer as hy nog nie myte het nie. En dis net hoe dit is. Die jou lyf krioel van lewe soos wat het veronderstel is om te wees. So as jy nou baie Protex en goed gebruik, dan vernietig jy die bakterie op jou lyf, maar dit gee dan weer 'n opening vir die bakterie om jou oor te neem. Nie bakterie nie, die swamme, die gisse. Dan het jy gisinfeksies in jou oksels en oral waar jy dit nie wil hê nie. Omdat daar 'n balans moet wees tussen gisse en bakterie op jou lyf, en dan kom hierdie ander ouens en eet nou al die surplus daarvan weer. Dan sal ek sê altyd as jy nou die top predators sien op my rondhardloop, dan kan jy maar afval. Maar andersins moet jy maar leef met hierdie, want dit is hoe dit is. En dan kry jy natuurlijk 'n klomp goed wat jou liggaam penetreer. Jou bloedvatstelsel is vooral vatbaar, maar ook natuurlijk jou spysverteringsstelsel. Dit is een van, diarree is een van die grootste oorsake van die dood van babas, onder 5 jaar, en elke jaar maak diarree omtrent 750,000 babas dood per jaar. So dit is baie algemeen. En dit is natuurlijk organismes wat in jou leef. En jy kan natuurlijk 'n hele argument nou maak van hoekom sou, as daar 'n liefdevolle skepper God is, hoekom sou God so 'n organisme maak, wat net kan bestaan deur om mense siek te maak. En vooral onskuldige mense, wat nog geen sondes gepleeg het nie, op 'n baie horribale manier, oor daar gaan hierdie babietjie dood van ontwatering. Nee? So jy weet, maar jy kan self aan die goedjies dink. Dan kry jy natuurlijk swamme, wat op jou lyf leef, kyk nie daar so, ons dink ons eet swamme, hulle eet ons ook. Jy weet so, daar is daar so amper symbiotiese ding, tussen ons en swamme. Ons eet hulle, hulle eet ons eet sampioene, en hulle eet ons ruil, kyk daar oud ook swamme, daar ons eet swamme, hulle noem het partij keer tuinierduim, want dit is swamme wat in die grond bly, wat ook toevallig onder jou naals kan bly. Histoplasmose, dieselfde wat jy inasem, hulle noem het partij keer chicken farm is lang, of duiveboersiekte, of wat ook al, want hierdie swamme kom nie net in grotte voor, nie, maar ook in, op hoendermis, en mense asem het in, en die omstandighede in jou longe is dieselfde as daar in die hoendermis, hulle soek net voedingsryke area, wat klam is, in jou longe, en jou oog ook, is ideale plekke, en jou sinusse, vir hierdie goed om te groei. En so gaan ons aan, nee, daar is baie van hierdie goed wat op ons leef, en dan kry ons natuurlijk ons wat ons kom byt, en goedjies in ons inspuit, soos plasmodium, wat in ons bloedvate leef, in ons lewer gaan, en daar het ons allerhande goed wat ons byt en goedjies oordra. So wat ek altyd vir mense sê, jy weet, ons is vreeslik kritisch en anti, goed soos muskiete is so gevaar, muskiete gee malaria, bosluise gee bosluise bytkoors, en so voort. Maar onthou wanneer die bosluise uit sy eierkie kom, is hy skoon en onskuldig, virginaal. En dan byt hy 'n vieslike mens, wat hierdie siekte het, en dit vir hom gee. Nee, hy het onskuldig begin, die muskiet is skoon en onskuldig as hy jou byt. Maar dit is dan die vieslike vuil mens, sy siektes wat vir hom aansteek, en dan onskuldig draai dit oor na die volgende. Hang af van wat die kant van die ekologie hier staan, en kyk hierna, nee. En as nog hoge as goed is wat jy nog nie eens gehoor het nie, hierdie ouwe is al erg hier in Pretoria, kom hulle ook voor, hulle lele eiers betek jou wasgoed. Dan as jy dit aan, jou hempie aantrek, met hierdie goedse eiers op, dan boor die larwe net so deur jou vel, en maak een gat in jou vel, en bly daar so op jou, en so voort ons bedluise, wat ons laas ook oorgesels het, denk ek vorige keer, en dan die menselike vlooi, en ach, en so gaan dit aan, ons het een hele klomp van hierdie goed, hierdie ons is ook baie interessant, die lichaamsluis, en die koplys en die pipiese lys, jy kan sê daar het, ek kon nie die regte foto gebruik nie, moes normaalweg gebruik nie, maar hier het duidelik gekyk van, hier moes gekyk het, wees jy, nee, sal nie blind word, nie, miskien. Maar wat vir my interessant is van die koplys en die pipiese lys is, as jy kyk na hulle genetica, kan het vastgepeil word, vastgemaak word rondom 2 miljoen jaar gelede,
wat min of meer die tyd is wat ons begin klere draait. En toe het ons waarschijnlijk ons lichaamshare grootendeels verloor, wat hierdie twee populaties van elkaar geskei het en hulle toe diversificeer of divergeer van ons oorspronkelijke voorouder, wat dan die kopluis is, of meer kopluisachtig was, en die kopluis is weer naaste verwant aan die lijsten wat ons kry op gorillas en chimpansees. So dit is hoe dit werk. Nee, so dit is een mooi voorbeeld van evolutie wat op jou lichaam plaasgevind het. Nou, vir my is het so interessant as jy nou kyk na hoe hartseer ons is oor die renoster. Jy weet, en waar, dis waar, die renoster gaan uitgewis word en dit gaan mense wees, dit gaan in ons eie lewenstyd wees, leeftyd wees wat dit gaan gebeur. Ek weet nie of julle gehoor het nie, so een week of twee gelede was die laaste mannelike wit renoster in die noordelike verspreidingsgebied noord van die ekwator doodgeskiet deur jagters, nee, deur stroopers. En dit bedoel dat die wyfies daar nie gedek sal word nie, en dis die einde van die noordelike renosters, wit renosters, nee. So dit is baie ernstig, maar wat mense nie besef nie, is elke renoster is ook die habitat van tientalle, miskien selfs honderde species wat op het leef. So dit is die dood van nie net een species, maar 201 species miskien. So ons moet kyk na biodiversiteit van 'n ander hoogpunt miskien. Nie net ons geliefkoeste goeders wat ons op ons note sit en so aanvoort nie. Hierdie is deel van ons biodiversiteit, nee. Dan natuurlik kry die wurms, en julle sal verbaas wees hoeveel types wurms daar is, en die wurms is baie lief vir ons, en daar is alles wat van in jou bloed soos Bilharzia leef, tot in jou brein soos die leverbotte kan gaan, daar aan die onderkant. Sê, leverbotte bly nie net in die lewe in die partijke, gaan dit na dierse brein toe. Ronde wurms, en daar is een interessante ding van ronde wurms. Omtrent elke specie op aarde het ronde wurms, buiten miskien nou bakterie, want dit is te klein. Maar as jy kyk na plante, as jy kyk na diere, mense, invertebrate, werveldiere, elke ding amper het een ronde wurm, wat in hom leef. En ronde wurms is seker van die mees algemene diere op aarde, wat mees algemeen voorkom. Daar was een man, Haldane, wat een keer gesê het, so omtrent 100 jaar gelede, as die aarde verdwijn, buiten vir sy alwurms, alwurm is die Afrikaans vir rondewurm, nematode is die ander woord, nematode, dan sal jy nog die hele aarde dat kan sien hang in die ruimte, net vanwe die nematode. Want hulle kom op die bodem van die see voor, hulle kom in die grond voor, hulle is parasities en vrylewend, hulle kom op amper elke organisme voor, en as jy die specifieke nematode kan identificeer, kan jy dan ook sommer sy gasheer ook identificeer. Dan sal jy weet waar wat die bome groei, alles, al het die bome verdwijn, net vanweer die alwurms wat specifiek in sekere plekke voorkom. En dit was nie die alwurm wat die persoon doodmaak, dit is sy swak immuunstelsel of sy swak gezondheid oor die algemeen wat hom doodmaak. En wat dan die, vir een of ander rede dan, vermeerder hierdie alwurms in sy darms, totdat hy doodgaan van een verstopping van die darms, en dat kos nie kan meer geabsorbeer word behoorlik nie. Eerder as wat die wurms hom opeet. Die meeste van hierdie wurms wat in jou bly is ook nie karnivories parasities nie, hulle leef op bakterieën in jou darms. En daar was selfs een vreselike interessante studie wat iemand gedoen het, waar hulle toe bepaal het dat hierdie voedselallergie wat ons het in die westerse wereld, is vanweer al die suiker en stysel wat ons eet, wat meer gisse bevoordeel in jou darms, en gisse is baie groter selle as bakterieën, en dan maak hierdie gisse gaaikies in jou darmwand. En dan kom daar heel kos in jou bloedvatstelsel in, en dan begin jy allergie opbou vir die voedingsstowwe, voedsel wat normale kosse is, omdat jou immuunstelsel, dit sien as aanvallers, jy weet, invaders in jou bloedvatstelsel, en dan veg dat teen. Terwyl daar die voedingsstowwe veronderstel is om afgebreek te word door bakterieën, tot baie, baie meer eenvoudige molekules, en dan opgeneem word. En toe is daar een dokter wat met sy patiënte behandel het met alwurms, vir hulle alwurms gegeet, en die alwurms kom natuurlijk as dit een volwassen alwurm is, met sy eie bakterie in sy darmkanaal, wat hy binnen jou darmkanaal dan vrystel, dan groei dit soos swam, nie swam nie, jammer, bakterie tuine op die wande van jou darms, maar dit is die normale bakterie wat veronderstel is om in jou darms te wees.
En dan stabiliseer die persoon sy darmstelsels en hulle toon dan minder voedsel, vatbaarheid vir voedsel allergie en goeders, want hulle spysverteringsstelsel word weer gesond. Met ander woorde, wat ek hierby uitkom, is dat ons is veronderstel om alwurms in ons spysverteringsstelsels te hê, soos elke ander ding op aarde. Dis net in die westerse wêreld wat mense nie meer alwurms in hulle darmstelsels het nie. En dis ook net in die westerse wêreld wat jy voedsel allergie kry. So kan jy in die verband sien, ons is veronderstel om deel van die natuur te wees, maar ons het ons self verwyderd uit met gevolge wat ons glad nie eers beplan het of van geweet het nie. Nee? Goed, en dan natuurlijk die goeikies, en dan gaan aan, en nog, en alles, en oor die algemeen oorleef organismes parasitiese infecties. Omtrent elke ding op aarde, soos ek sê, buiten westerling het, nie net een nie, maar talle parasiete wat op hulle leef, en hulle oorleef dit. Dis net as jou gezondheid gecompromitteerd is, dat jy dan uiteindelijk sterf van soeits. En kyk net, daai oogwurm, dis nogal erg. Hierdie ding is erg ook, hierdie ding leef in jou lymfvate, en die worm self kan een meter lang word, wat so lang as wat jou lymfvatstelsel is in jou been. En jy kry dit hier om te loop op een paadjie waar iemand anders ter geloop het. Dan in die nacht kom die worm uit en lê eiers rondom die gaatjie. Daar word soos een cyst gevorm, of een fistula, wat ook bly. Dan kom die achterend van die wijfie uit, dan lees hy nou eiers rondom die loopvlak, en dan loop jy nou die eierkies af dan die paaikie, en dan stap jy volgende ookie oor dit, en dan kom die eierkie op sy voet, en dan kom die larwe in, en boor dier die vel, en gaan bly in die lymfvatstelsel. Die manier hoe jy, en jy kan dit net uitpluk nie, dan vrek hy ding in jou lymfvatstelsel, nee, dan gaan jy kan doodgaan van gangreen. So wat jy doen is, elke aand van die ding uitkom, dan rol jy die achterend op een vierhoekie stokkie, en dan sit die pleisterkie oor, en morgen aand, en dan rol jy weer so'n bietjie op. Ja, jy weet al die ere wat jy voor die TV sit, en niks doen nie, dan rol jy jou giddie worm op, nee. So hier is nou nog een lelike ding, dit kan leid tot blindheid selfs in die mens, en so voort. Hierdie is natuurlijk erg elephantiasis. Ja, en veroorzaak word deur een alwurm, en hy gaan ook in die lymfvatstelsel in, en hy maak net, veroorzaak net dat alles verstop word en net opvol met lymf. Partyke kry ons dit, natuurlijk, dit is duidelik dat dit in ouens se voete goed meeste kom, want dit kom ook deur die voet, maar ek het al gesien foto's van ouens wat testes het, wat so groot geswel is, dat hulle dit in 'n kruiwa moet rondstoot, waar hulle wil gaan. Nee, dit maak jy nie dood nie, hy leef net in jou. Nee, jy is net 'n habitat vir hom. Nou, as jy nou argumenteer, jy weet, hoekom bestaan 'n ding, en jy kyk na die hele story vanuit die arme muskietse oogpunt, dan is jy geskep om die muskiet te laat oorleef. Jy is geskep om my elephantiasis bakterie, ach jammer, alwurm te laat oorleef, en alles anders daar. Jy is die gasheer van tientalle, indien nie honderde species organismes nie, en jy bestaan net vir die voortbestand van die ding, as jy het vanuit hulle oogpunt daarna kyk. En dit bring my by die, ek het dit miskien al voorheen genoem, ek weet nie of het vir julle was of vir ander groep nie, en daar is die flik Lilo en Stitch, vrees ek oulik, dan sê die agent, Mr. Bubbles, nee, hy is die CIA agent, ek weet nie of julle kinderfliks kyk, ek kyk hulle allemaal, maar ek nou kinders ook, maar ek so dit gekyk het, al het ek nie gehad, want partykeer is baie snaaks, en selfs wys. Nou, meneer Bubbles is een FBI agent, nie sê FBI, en hy in die wereld was bestem om vernietig te word deur mense of wesens van die buitenste ruimte, en toe kon Mr. Bubbles die aliens oortuig om nie die mense dood te maak, want ons was een essentiële deel van die voedselketting van die muskiet, wat bedreig is, en toe het hulle die mense gespaar. Nee, so rarig, partykeer moet ons net nederig wees oor die dinge. So elke levende plant of dier het tenminste een parasitiese specie wat in of op het leef, maar meest insluitende mense het by verre meer as een type parasiet. Sekere paras kan dosyne parasitiese spesies huisves, insluitende nematode in hulle ore, wurms in hulle are, leberbottel, niere, blaas en darms. Daar is een Mexikaanse papegaai wat 30 verskillende muitspesies in hulle vere kan hê. So ongelooflik, nee? Dikwels het parasiete, selfparasiete, wat selfparasiete kan hê. Daar is ietsie wat jy moet leer uit die natuur uit so stelling. Nee, dat daar is niks humaan eerstens in die natuur nie. Een parasiet eet die levende selle in bouwstoffe uit 'n ander levende organisme uit.
Dit is wat gebeur. So met ander woorde, die vloei van energie vind dikwels deur lewendige organismes plaas, van een na die ander. As jy ding in die natuur van een steik en groentekies op jou bord, wat jy eet en die koeie is dood al nie. Nee, dit werk glad nie so nie. So hier is een vreselike oulike gedigje wat geskryf is deur 'n wiskundige. Big fleas have little fleas upon their backs to bite them. And little fleas have lesser fleas, and so ad infinitum. And the great fleas themselves, in turn, have greater fleas to go on, while these again have greater still, and so on. Nee, dit is so, hier is een parasiet wat geparasiteer word, nee? En selfs die parasiete kan parasiete binnen hulle hê. Hier is een lys van 223 algemene hondeparasiete, wat net op honde voorkom. Dit is nie eers die bizarre vreemdes nie, dit is net wat algemeen op honde voorkom. En mense, as ons normaal geleef het, sou ons net soveel parasiete gehad het. So navorsers het geen idee hoeveel parasitiese spesies daar moontlik mag wees nie, maar hulle is wel eens oor een ding, namelijk dat die meerderheid spesies, 80% na berekening, van alle spesies op aarde parasities is. So laat dit 'n bietjie insink. 80% van alle spesies is parasities. Nou goed, dit bedoel nie 80% van die biomassa op aarde nie. Want onthou, dit sal nou, as jy kyk na voedselpiramide, sal die grootste hoeveelheid van die fotosinterende organismes wees. En as jy na die mikroobwereld gaan, dan sal daar nog meer bakterie wees. Daar was iemand wat bereken het, dat as jy al die ondergrondse bakterie bo op die grond sit, sal die aarde bedek wees met 15 meter laag bakterie. Nee? Dik, laag bakterie. So, daar is meer biomassa in bakterie as al die ander goed saam. Nou, as jy daar raarig nou weer begin dink aan, wat is die top specie, wat is die eindproduct van evolutie, wat is ons rol op aarde, want hoe lang nou ons uitgesterf het, sal lewe nog aangaan op die planeet. En uit een einde, wanneer die son supernova of uitbrand, ja waarschijnlijk, want dit is een klein sterretjie, dan sal daar nog steeds bakterie op aarde wees. Nadat al die ander gedood gegaan het, sal daar nog steeds bakterie wees. Hulle nou al bakterie ontdek, meer as 3 kilometer ondergronds in myne, van die diepste myne in Carletonville, kry hulle bakterie in die klip, wat klip eet, wat glad die deel is van die fotosynthetiese netwerk, wat bo op die oppervlakte plaasvind. So, dit is heel waarskynlik hoe die heel eerste lewe op aarde gelyk het, toe daar net klip en water was. Want water is ook een belangrike aspek. Dat moet daarom tenminste as water wees. En boustoffe, en dit kry jy die aarde uit. Waar anders daar? En, dit is vir my fascinerend as ek kyk vanuit die grote perspektief na lewe. As jy regtig kyk na daardie boustoffe waaruit jy bestaan, koolstof, waterstof, stikstof, suurstof, fosfor en swael, waar kom dit vandaan? En die antwoord is uit die atmosfeer. Jy bestaan uit lug. Letterlik uit lug. Natuurlik is daar goed wat die lug saam gecombineer het en molekules wat ons kan opneem, en dit is plante, dankzij plante. Maar die plant staan daar en haal asem, hy haal koolsuurgas uit die lug uit op, om suikermolekules van te maak. Hy neem water uit sy wortels uit, wat oorspronklik deel van die watersyklus is, wat ook in die lug voorkom, en dan vat hy die waterstowwe, om suikermolekules te maak. En hy sal nou daarby kom, as nuwe produk maak dit suurstof, wat weer in die lug ingaan, wat jy weer inasem. En selfs die stikstof en swael en fosfor was alles deel van vulkaniese gasse, oorspronklik. Dit is die meeste grootste komponent van die atmosfeer is stikstof. En dan is die stikstof binnende swamme, wat in die grond leef, wat daardie stikstof weer gee vir die plante deur die grond. En jy bestaan met ander woorde uit lug. Nie silica en yster, soveel, daar is paar spoorelemente in jou lichaam, maar jy bestaan nie uit die aardmetale en die metale en goeders wat in die grond voorkom. En jy bestaan uit die komponente wat in die lug voorkom. En vir my is dit baie interessant, want dit dui vir my ook op die efemeriese aard van lewe. En jy is nie net stof en tot stof, jy is sommer net hot air, jy is lug en dan gaan jy tot lug weer oorgaan. En dan eindelijk as al die goed weggaan, gaan er nog steeds bakterie wees. So, parasiete sluit alle biologiese koninkryke in, en sluit in die diere, plante, fungi, protiste, bakterie en virusse. Die studie van lewe is inderdaad meestal die studie van parasitologie. En soos ek jou vorige geleentheid noem, is dat, jy weet, ons hoef ons self ook glad nie so arrogant in een kant te hou nie.
Want besef mooi dat die mens ook een parasiet is. En ek praat nou nie net van mense wat op ander mense teer nie. Ek praat nou van, jy weet, as jy iets eet van een ander organisme, wat deel van sy voortplantingssyklus is, of deel is van wat hy nodig het om voort te bestaan, is jy een parasiet. Nee, jy hoef nie net sy breins te eet of iets soos dit, en jy kan sy melk drink. So ons is koeiparasiete. Jy kan sy eiers eet, so ons is hoenderparasiete. Ons is byparasiete, ons eet hulle jening, wat hulle gemaakt het om voort te plant. So ja, ons is ook parasiete, nee? So moet glad nie so arrogant wees. Appelparasiete, ek meen ons plik die babbekies van appelbome af en eet het. Ekologie kan dus gesien word as die vloei van energie deur 'n web van organismes, waar energie van die een na die ander genadeloos oorgeneem word. Soms wanneer een dood is, maar meer dikwels wanneer beide nog lewe. Selfs die koei wat gras eet, hy maak nie die graspol dood, hy eet net 'n stuk van die. So, 'n koei is basis 'n grasparasiet. Nou, 'n predator is 'n ding wat iets dood maak en nou opeet. 'N parasiet is 'n ding wat iets eet terwyl hy lewe en dan kan hy nog steeds voortbestaan. Mense as prooi. Kom ons kyk nou na hierdie doodmaakdeel. Dis nodig om te bepaal wat kos 'n organisme eet en wat ander organismes weer dan daarin eet om te bepaal wat die organisme se rol in die natuur is. Dis om te bepaal wat die ekologiese rol van die mens is, moet ons vra wat het ons oorspronklik geëet in beide aspekte? Wat het ons geëet en wat het ons geëet? As julle verstaan wat ek bedoel. OK. Hominine het as deel van die Afrika savanna ekostelsel ontwikkel, wat al dieselfde dieet as babiane gehad het. Ons het honderde van duisende fossiele al in die wieg van die mensdom gekry, waarvan die meeste van hulle karnivoorskade toon. Daar kan jy sien al die pijltjies wys hoe hulle gebyt was deur predatore. En dit is nie die aapmense wat in die grotte gebly het nie, dit is predatore wat in die grotte gebly het en die mense, of die aapmense was daar ingesleep en geëet. En as jy kyk na die getalle aapmense fossiele versus die ander, een middel tot groot herbivoor fossiele, so sê maar van impala of rooibok na buffel, dan sê jy dat aapmense fossiele by verre meer is as die verteenwoordigers van die ander groepe. So ons was een geliefkoosde prooi vir baie predatoren, en sluitende luipaard, sabeltand, katte, daar was op een tyd, reken ons, tot 8 species hyenas wat hier geblei het in Suid-Afrika. Van baie groot jaghyenas tot hyenas min of meer die grootte van vandagse hyenas. So, en ons voorsate was die ideale prooi vir hierdie organismes gewees. So, jy weet, baie keer hoor jy dan, daar is een mensvreter leeuw, en hulle moet gaan skiet, hierdie leeuw is nie meer bang vir mense nie, dit is nonsens. Ons is leeuwkos, ons was nog altyd leeuwkos gewees, van die oomblik wat ons as hominide reg opgestaan het op ons achterpote, was deel van die savanna, en die toppredator op die savanna is leeuws. Maar ons was klein genoeg gewees in die tyd, dat selfs luipaards ons kon gegryp en gevreet het. So, ons moet wegkom van die idee dat ons nie deel is van die ekostelsel nie. Ek weet, ons is allemaal geskok as jy hoor dat iemand gevreet is weer die leeuw in Kreeusdorp, toe hy het sy kar uitgeklim het en foto's wil geneem het. Hoe kon hy gedoen het, nee, jy weet die type van hom. Maar nie, jy moet nie geskok wees dat die leeuw dit gaan doen nie, want hy sal het doen, hy sal het met jou doen. As jy luister na die ons wat van Mozambiek deur Suid-Afrika stap, dan het hulle onderhoud met die oorlewende, dan was hy groep van so 20 gewees. En allemaal is opgevreet, maar hy het lang genoeg in die boom geblei om nie gevreet te word nie. Die enigste manier hoe die meeste van organismes op aarde gevoer kan word, is om hulle vir mekaar te voer. Nou as jy nou dink, daar is 'n plan in die ekologie, dan is dit die plan. Die plan is, maak 'n klomp goed wat mekaar vreet, want anders werk het nie. Daar is niks so altruïstiese natuur, dat allemaal nie daar gaan sit en fotosinteer of iets soos dit nie. Dit is nie hoe dit werk nie, jy moet die ander goeders eet. En jy kan net sowel argumenteer dat die enigste rede vir bestaan van organismes is om een ander te voer. En dalk is dit ook die rede vir die mense bestaan. Dalk bestaan ons spesifiek om groot katte te voer. As jy nou kyk na hoe alles in mekaar skakel in die voedselketting. Natuurlik het ons toe wapens gemaakt. En die eerste ding wat ons gedoen het, is dat al die predatoren doodgemaak. So Leeuwfontein, maar nie laatst was dat leeuw op Leeuwfontein. Ken jy, daar is 'n klomp Leeuwfonteins in Suid-Afrika. Die laaste leeuw was doodgeskiet deur die voortrekkers toe hulle gebly het. En ter nagedagtenis van die laaste leeuw het hulle toe Leeuwfontein genoem. Maar dis nie normaal nie. Daai leeuws is veronderstel om hier rond te loop.
en ons tevreed. En die vinniges is veronderstel om weg te kan hardloop van die leeuws. Ek sê altyd vir mense, jy weet, jy kan na die kwaliteit van jou ekologie kyk, die kwaliteit van die ekologie, wat jy sien, word bepaal deur die toppredator. Want die toppredator sal sorg dat er nie te veel bokke is, wat die veld sal uitwis nie, en laat degradeer nie. As jy so kyk na een klomp bokke, en jy sien, daar is een wat vol bosluise is, en daar is een krippel een, en dan weet jy, daar is nie een predator nie. Maar die predator sal eerst die siekes uithaal, en die genetische afwijkings uithaal. As jy praat vir my vertel van een swart springbok, en so goed, dan weet ek, daar is mutaties op die plaas, daar is nie leeuws daar, wat daar die afwijkings kan opvreet nie. En dit is hoekom die genetica net spat oral oor die plek. So, alles is veronderstel om een plek te wees. Die feit dat daar 7 miljard mense op aarde is, is omdat daar nie meer predatoren is nie. En nou eet ons al ons kos op. Net soos die slechte bokke wat alles opvreet, want daar is nie meer een leeuw om hulle getalle minder te maak nie. En dit is hoekom ons allemaal hier sit met kwale, vanaf dit na dat na dat, want as die leeuws wat ons vreet nie. Ons nie veronderstel om voorbij 40 te leef nie. En ek dink nie, daar is baie mense hier so wat onder 40 is nie. Dankzij die feit dat daar die leeuw my gevreet het op pad hier naartoe nie. Anyway, so, dan dink mense ook, nou as jy dood is, is dit die einde. Nee, dit is by verre nog nie die einde nie. Mense as doodsbiome, thanatomikrobiome. Ek sal, as ek dit 40 keer gesê, dit recht kry. Maar al die lettergrepe was daar, maar dit is nie hoe jy dit uitspreek nie. Nou ja, wat gebeur as ons sterf? Een kadaver is alles behalwe dood. Een verrottende lijk wemel van die lewe. Een verrottende lijk vorm die hoeksteen van een groot en komplekse ekostelsel, wat ontstaan nadat die organisme doodgaan en verrotting begin. Die samenstelling van hierdie ekostelsel verander soos tyd aangaan, totdat alle voedingsstoffe wat beskikbaar is, in ander lewensvorme opgeneem is. Dis wat ook om ek hy staalkie vir julle vertel het laatste keer, van my dochterkie en ek en sy gaan hemel toe, en ek gaan net deel van die ekologie word. Want ek gaan vir altyd leef, totdat die son uitbrand. Wat ook nou nie vir altyd is nie, maar dit gaan vir 'n paar miljard jaar wees. Maar in ander goeders, net soos wat ek bestaan uit ander goeders, wat ek geëet het tot nou toe, nee? Want waar kom ek vandaan? Van die een sel wat my ouders my gegeet. Dis al wat niet was, of wat ek van iemand gekry het. Verder is al die selle, al die boustoffe wat al die ander selle gevorm het, van die omgeving, opgebouw uit boustoffe uit die omgeving, wat my ma geëet het eerst en later ek geëet het. Nee? En so maak ons, so bestaan jy. As jy vir my sê, ek vraag altyd vir my studenten, waarvan hou jy die meeste? Dat sy vir my sê, nou sê maar braaivleis. Of die ander sê, jy eet baie pap. Dan sê ek, hier sit jy, 80 kilogram pap, en so paar ander spoorelemente. Hier sit jy, 120 kilogram vleis, nee? Want jy is bees, jy is basis bees, net soos wat die bees gras is. Nee? So, jy is eindelijk gras, want as jy nou beesvleis eet, is jy nou net een ander vorm van gras. En so bestaan ons uit die lichame van ander goed. Dit is, daar is niks verkeerd aan omtrent, dit is net hoe dit werk. Jy weet, en jy dog, jy het die hemel uit neergedaal, rarig. Nee, dan krijg jy nou eerst een selfvertering. Verrotting begin net nadat jy begin ophou asemhaal, dan bou die sieren op, en die toksiese stoffe bou op in die cellen, dan begin die celwande dan te poreus te word, en die vloeistoffe lek dan uit. Nee, en dan neem die bakterie oor. Want hou, jy het klaar klomp dermbakterie, al die miljoene bakterie, soek nou kos ook, nee, en daar is nou niks wat hulle keer om jou verder te verteer, en dan is dit wat gebeur, van jou derms af verder. Nou, meeste van die organe het nie bakterie binnen, die meeste van jou orgaanstelsels het nie bakterie binnen dit nie, maar die bakterie, nadat jou immuunstelsel ophou functioneer, nadat jy meer suurstof in jou bloed het nie, prolifereer, soos jy nie kan glo nie. Hierdie is een werklike filmpie van hoe vinnig bakterie kan groei, as hulle in die regte groei medium het. So jy, die lekkende vloeistof, is dan die voedingsstof van die bakterie. En verrotting is niks anders as jy terugkeer naar die oorspronkelijke bouwstene van leven nie. Dit is precies die teenoorstelling van om te eet. Dit is verrotting nie die ander kant om. Nee? Maar dan gee jy die bouwstoffe vir die ander organismes wat hy dan eet. Afhangende nou van wat hulle nou glukose molekule is wat uitkom. Maar op die einde word alles gebruik. Daar is nie een stikkie wat oorblij wat besoedeling kan wees nie. Nee? Die skelet gaan laaste, want dit is basis een vorm van organische klip. Nee, dit is calciumfosfaat. En daar is niks wat rarig, buiten nou goed soos hyenas, wat rarig het kan verteer nie, so dit kan langer bly, maar uiteindelik, as jy dit nie
as dit nie in 'n anoksiese omgewing is, soos sê maar onder sand bedek of wat ook al, waar niks anders dan as bakterieë daarby kan uitkom nie. Gaan selfs dit vergaan. Jy weet daar is swamme selfs en sekere bakterieë selfs in die grond wat dan bene kan verteer. Ook nog 'n ander ding wat mense vergeet is dat as jy begrawe is in 'n graf, gaan jou skelet nie eendag daar oorbly en na 1000 jaar grawel jou skelet op nie. Daar's niks oor wat van jou oorbly nie. Niks nie. Ek het 'n vriend wat in die Nasionale Monumente Komitee is. En dan partykeer as hulle nou 'n nuwe pad wil bou of iets en dan gaan dit deur 'n ou begrafplaas of 'n ding. Sê maar 'n boereoorlog tydperk begrafplaas. Dan grou hulle nou die grafte op. Al wat hulle kry is die ou se brille, partykeer sy skoensole wat bietjie dikker leer is, knopies van sy tuniek, maar verder die skelet is weg. Weg. Want daar's te veel suur in die grond vir die skelet om te bewaar te bly. Dis hoekom ons so baie fossiele kry in spesifiek Sterkfontein. Want Sterkfontein is 'n alkalische omgewing. In die Dolomietgrotte is dit alkalies en die alkalische omgewing bewaar die been. Dis hoekom ons so baie fossiele ook kry op die Weskus. Daar by Langebaan weg, want die kalk van die fijn gemalde skulpe in die duine vervang met der tyd die kalsiumfosfaat met kalsiumkarbonaat en so versteen het dan. Maar in elk geval, so met dan, ek het altyd gewonder, wat gebeur met die ou wat daar in die ruimte in weg gaan, daar gaan hy, sy koord gaan los, en daar gaan hy in die ruimte in. Ok, nou met die tyd gaan hy nie meer suurstof hê nie, dan gaan hy mos nou doodgaan. Maar wat gaan gebeur as hy nou by sy lijk uitkom? Gaan hy 'n mummie wees? Gaan hy 'n skelet wees? Gaan daar organiese sop of poeier of stof of wat gaan daar binne wees? En trouwens, ek weet nie regtig nie, maar wat ek weet is sy darmflora kan groei, want hulle kan in anoksiese omstandighede leef. So hy gaan definitief geliquidise word daar binne. Maar wat verder gebeur, kan ek nou nie vir jou sê regtig nie. Maar wat wel gebeur is, as jy kyk na die afbraakproduk van hierdie fermentering wat plaasvind, dan kry jy methaan, waterstofsulfiet en ammoniak, wat precies die gasse was, wat in die oeratmosfeer was, toe lewe begin het. 3,5-4 miljard jaar gelede. Is dit nie regtig poëties nie? Dat dit is dan die afbraak, jy gaan terug na die oeraarde, toe lewe ontstaan het. Dis waarin jy omskep word. Vir my is dit verskriklik mooi, ek moet 'n gedig hier daaroor skryf eintlik. Dat jy is so gekoppel aan hierdie aarde. Dis hoekom ek so skepties is oor elke storie wat ek hoor van aliens, en dan kom jy hier na toe. Regtig, waar bestaan hulle? Want wat ek weet, ek bestaan uit grond. Ek is grond, ek is geanimeerde grond wat met julle praat vandag. Want uiteindelik kry daai gras en nutriënte uit die grond uit. En hoekom ek het vertel, want ek hou ook van steik. Maar uiteindelik eet daai koei, die gras, wat dit, daai boustof uit die grond uit kry, so ek is grond. En lig. Karkasse gee natuurlik hierdie stank af, en dan word daar, ek vind, kolonisasie plaas. So daar is 'n klomp organismes wat toesak op hierdie verrottende karkas. En ook aasdiere. En met die tyd word 'n klomp goed huisves hulle self, stig hulle, vestig hulle self op hierdie kadaver. Dit is kevers, daar is valkevers en hierdie vlee. En dan begin hierdie vlee natuurlike eiers daar lê, daar is 'n vlieg, sarkofaga, wat bedoel die doodskusvlieg. Dit is daai grys, groot gryse met die spikkels op die agterlyf. Daai vlieg is so hastig, nee, dat sy vlieg, daai dragtige vlieg, brommer, vlieg so oor die karkas, en dan spuit sy maaiers uit. Sy lê nie eers eiers nie, sy land nie eers nie, sy spuit sommer na maaiers, so skroef, daai bom so oor die ding. Nee, so daai haar maaiers eerste toegang tot die karkas het. Die ander ordentlik is lê nog eiers, wat oor 'n paar minute eers uitbroei. Nee, so, maar wat ek vir julle probeer verduidelik, en jy het al gesien, as jy uitgaan om te braai, dan is daar brommers dadelik by jou. Dit moet nie eers vrotvleis te wees, dit moet net vleis wees, wat oop is. Dan sal hy brommers daar wees om het te vreet. En dit is hoe dit veronderstel is om te wees. Nou ja, so met ander woorde, karkas word dadelik beset deur hierdie maaiers, wat het dan begin vreet. En hulle aktiwiteit, metaboliese aktiwiteit, laat die temperatuur binnen die karkas stijg met tot 10 graden Celsius, nee?
dan begin hierdie ons so in en uit te pols, binnen in hierdie karkas, en afhangende nou van wat die tyd van die dag het is, want as hulle binnen kan bly, dan kook hulle basis te warm, of hulle word te warm en vrek hulle, maar as hulle te ver aan die buitenkant is, dan vreet al die predatoriese kevers hulle op, so hulle moet die altyd so in en uit beweeg, nee, soos een pulserende massa. Maar, Linnaeus het reeds in die 18e eeuw gesê, dat maaiers net so effectief kan ontsla raak van een karkas as wat een leeuw dit kan opvreet, en omtrent in diezelfde tyd ook. Binnen drie dae is dit, as jy die rechte hoeveelheid maaiers het, dan vreet die maaiers die karkas op, dan het jy wat hulle noem een maaier massa. Dat kan so baie maaiers wees, dat hulle paaikies maak soos hulle wegkruip, wegloop van die karkas, en hulle, want die hele punt is dat hulle in die grond moet ingaan om papies te vorm. Nee, so dit is die natuur, dit is hoe dit veronderstel is om te wees. En natuurlijk, die maaiers verskaf kos aan duisende ander organismes, soos voelkies en akkedisse en paras, en so gaan jou molekuliekies verder in die ekostelsel in. Nee? En dan krijg jy natuurlijk hierdie op die einde hierdie die karkas wat die hele ekologie rondom het verander, want daar is baie van hierdie nutriënte wat in die grond ingaan. Trouwens, dit kan wat hulle noem kadaver eiland skep, waar die stikstof verbinding so hoog word, dat het toksies word vir die plante, maar het bly in die grond, so dat in die jare daarna, wanneer het verdun word, wel voedingsstoffe kan skep vir al die goed rondom dit. So jy kan nou daar kyk, jy bestaan uit tussen 50 tot 75% water afhangende van jou ouderdom, en dan het jy al die ander goedjies by. Jy bestaan gemiddeld uit 32 gram stikstof, 10 gram fosfor en so en voort, en uiteindelik het jy mens. As jy daar goedjies het en jy meng het en jy skit het goed, dan krijg jy mens. Nee. Nou, as jy kyk na die verspreiding van organismes, dan krijg jy een geweldige groot concentratie van lewe rondom so'n kadaver, want het wys dat het so belangrijk is. Maar een dooie organisme is nou als steeds een vorm van energie, wat tydelik in een fysische vorm vastgevang is, gereed om in die groter wereld vrygelaat te word. En kyk net hoe groei die boom in die graf. Waar denk jy is die molekules heen? Nee? En as het een appelboom is en jy die appel, waar gaan die molekules heen? So jy word inderdaad jou opa, as jy die appel eet. Nee? Maar net soos wat ek hier so koolsuurgas uitblaas en jylle dit inasem, word jylle deel van my. Denk jy bykie dan. Ja. In geval. En ek van jylle. Energie kan nie geskep of vernietig word nie, maar slechts van een vorm na die ander omgeskakel word. Met andere dinge verval deurdat hulle massa en energie omskep word. Verrotting is die uiteindelike lot van alle organismes, soos in die geval van vertering, breek verrotting organismes af tot hulle oorspronklike boustene, wat dit vir die gebruik van ander organismes beskikbaar stel. Ekologie kan dan gesien word as die vloei van energie deur organismes. En ons, as ons kyk na wat het begin, moet ons teruggaan na die bakterie self. Jy sal sien, daar is twee groot takke hier, so wat ek, meeste mense weet nie daarvan nie, so ek moet dit uitwys, jy kry die bakterie aan die ene kant, maar dan kry jy archaea. Archaea lyk soos bakterie, maar hulle hele biochemie is anderster as die van bakterie, maar meer soos ons in. So, eukaryotiese organismes, dit bedoel organismes met 'n kern en met, wat, en dit is een baie groter sal, so nou vir julle prentjie wys, die goeders het bakterie wat binnen hulle leef, symbiotisch, maar een bakterie self is baie eenvoudig. So daar kan jy sien daar waar die ronde cirkelkie is, daar is diere en syte in die mens, fungi en plante, wat gevloei het vanuit die archaea, maar die bakterie is een ander tak. So dit is hoe die wereld gelyk het, waarskynlik, sê nou maar 3 na 4 miljard jaar gelede. Daar was geen suurstof echter in die atmosfeer nie, en daar was hierdie baie hostiele omgevings, hierdie is een soutmeer, maar het is die rooi kleur kom van die bakterie wat binnen dit leef, archaea, wat binnen dit leef. Oorspronklik is dit hoe die atmosfeer gelyk het, daar was geweldige hoë vlakke van koolstofdioksied, nee, koolsuurgas, baie hoë vlakke van methaan en ammoniak. En hier so by omtrent 3 miljard jaar gelede, gebeur daar iets in die omgeving, iets gebeur. Die kos raak op, daar is geen weinig waterstofmolekules in die atmosfeer, wat as koosbron gedien het vir die bakterie. Die bakterie kon waterstofsulfiet absorbeer, kon ammoniak absorbeer, methaan absorbeer, en bouwstene daaruit maak.
en skielik verdwyn daai gasse uit die atmosfeer uit. Wat het gebeur? Ons vermoed dat daar so 'n toename van bakterie was dat hulle basies hulle kos opgeëet het. En skielik na 2,5 miljard jaar gelede sien 'n mens 'n skielike toename van suurstof. En suurstof is 'n groot probleem want suurstof is giftig. Mense besef dit nie, maar dit oksideer alles, né? En wanneer is so chemies reactief. En wat gebeur het, vermoed ons, is dat cyanobakterie ontstaan het rondom daardie tyd. En cyanobakterie het 'n ongelooflike vermoë. Hulle kan fotosinteer. Hulle kan met behulp van lig van die son water opneem en die waterstof afsplit vir hulle suikerverbindings en suurstof vrystel in die atmosfeer. Hulle stel suurstof vry want dit is giftig vir hulle. Hulle gaan dood as jy hulle blootstel aan suurstof. Soos die eerste voorbeeld ook wat ons het van besoedeling. Want hulle besoedel toe die wêreld so dat die ander bakterieë, baie van die ander bakterieë doodgaan. Meeste van die bakterieë wat jy ken, leef in plekke waar daar nie baie suurstof is nie. En interessant nê, as jy dink aan ja, maar wat van die goed wat jy jou keel krap nou? Jy het 'n seer keel, dis tog bakterieë. Dis reg in jou lugwegstelsel. Daai bakterieë het spesifiek laagie slyme om hulle te beskerm teen die suurstof. Nê? Nee? Daar is 'n lewende stromatolite hier in Shark Bay in Australië waar jy dit kan sien. Daai swart laagie daarbo is die water oor kom en raak so slijmerig. So hierdie goeters leef as die water oor dit spoel dan leef hulle, maar die boonste laagies offer hulle op soos jou vel. Jou vel is basies dood, die boonste laagies is dood. Daai velselle het hulle self opgeoffer om die res van die liggaam te beskerm. Net soos die kolonies van hierdie goed, die boonste laagies is dood, maar die lig kan deur dit penetreer om by die onderste laagies uit te kom wat dan voortplant. En hulle skei dan suurstof as nuwe produk af. Hier stromatolite by Sitwala as jy wil kyk daarna, daar is mega koepels daar by Sabi. Daar is alles nagelaat op die seebodem in die oertyd en versteen. Maar selfs as jy kyk na ons ysterafsetting, sien jy ietsie interessant. Jy kry hierdie ding wat ons noem rykmiet, waar jy laagies ystersteen kry, maar die rooi is geoksideer en die swart laagies is nie geoksideer nie. So daar was 'n bron wat ysterryke molekules of verbindings in 'n vlak meer of see ingestoot het en dan het daar seisoonaal iets suurstof geproduseer wat dan daardie partikels geoksideer het en dan dan was daar tydperke wat gevolg het ons vermoed die wintertydperke waar die goeters dan dormant geword het en jy ongeoksideerde laagies kry wat opbou en dit het ons ysterreserwes gevorm nê nee? En ons vermoed dit was soos 'n algbloei. Nou, hierdie is eencellige alge wat eukarioties is. So hierdie is net 'n moderne analogie van wat in die oertyd kon gebeur het met cyanobakterieë wat in die waters dan geproliferer het in somermaande, baie suurstof gevorm het en dan hierdie oksidasie tydperke geskep het in die oersee. Suurstof is geweldig reaktief, dis hoekom alles oksideer, dis hoekom rotse trouens brein is. Het jy gewonder, hoekom is rotse brein? En dis ook 'n geloe rondhardloop met hamertjies om daai klippe oop te kap om te kyk wat die werklike kleur binnekant is. Want suurstof verbind met alles. Nuwe geërodeerde geologiese oppervlakte is verwyder meer suurstof uit die atmosfeer as wat ons kan verbrand in al ons steenkool kragopwekkers in die fabrieke, né? So dit is hoe erg suurstof is. Selfs onder die see, in die water kry jy roes. Want daar suurstof mos onder water ook, dis hoekom visse kan bestaan. En hulle noem dit rusticles, daai goed wat daar van die Titanic afhang. Dit is nie icicles, dis rusticles. Nê, nee, dis vanweë oksidasie. Dis hoekom ons ook brandweerstasies oral het, want jy kry heeltyd goed wat wil oksideer. En ons noem dit brand, nê. Nee? Dis spontane oksidasie met die minste aanleiding. Is dan net goed wat ontplof en dan die brandslang. Met ander woorde, as daar op ander planete nie suurstof in die atmosfeer is, nê, nee, dan kan jy ook nie brand nie, jy kan ook die tegnologie nie, want alles in hierdie kamer wat jy wil sien, is met tegnologie gemaak. Daar is nie 'n ding in jou lewe, tegnologies gesproke, wat nie met vuur gemaak is nie. As jy dink in 'n rekenaar, is plastiek, jou bril, lense is gesmelt, die staal wat gebruik was vir saa en skawe om hierdie tafels vir jou te maak, dis alles goed wat gesmelt is of gevorm is met behulp van vuur. En vuurtegnologie 2 miljoen jaar gelede ontstaan, en daar was hele evolusie van tegnologie, vanaf die ontstaan van vuur. Die enigste deel van ons tegnologie wat nie vuurgebonde is nie, is steenwerktuie, wat ons sonder vuur gemaak het. Maar verder is alles vuur gemaak. Nou kan jy dink hoe tegnologie op 'n planeet moet wees, waar dan die suurstof is, om vuur te hê nie.
Dit sal totaal anders te wees. Probeer een bykie dink hoe dit sal wees. Ek kan nie eers begin dink nie, ne? Daar is woud wat bezig is om te oxideer. En dit is hoekom ons goeders droog. Want jy stel die oppervlakte is bloot en suurstof en al die bakterie gaan dood. Nou, dit is een groot ding, ne? So hoekom asem ons dan hierdie toxische gas in? As het giftig is. Die antwoord is, want jy wil vir jou mitochondria suurstof gee. Want mitochondria kom in alle plantcellen en diercellen voor en het verskaf energie aan die cel. En een cel het vanaf 10 na honderde mitochondria wat in het leef. Dit is soos batterijkies wat energie verskaf in die omgeving. As jy kyk na een prokaryoot soos een bacterium, is hy omtrent dieselfde grootte as een mitochondrion en een kloroplast. Want kloroplaste was oorspronkelijk cyanobacterie wat die voorsate van die plante opgeneem het en allerhand het hulle symbiotisch begin leef in plante en hulle is ook energierijk, hulle gee ook energie aan die cel. En diere eet plante om my energie te kry. So die naaste verwante aan mitochondria is persbacterie. En persbacterie gebruik suurstof om hulle metabolisme te vier wat als die eerste organismes wat die krebsyklus ontdek het. En die krebsyklus neem dan glucose op en breek het af in 8 stappe om energierijke molekules te maak en as nieuwe product skei het koolsuurgas af, maar het neem suurstof op. En ons voorsate, wat soos amebas gelyk het, het hierdie goed gevreet, want hulle was energierijk en met die tyd het daar symbiose ontstaan tussen die cel. Interessant, nee, wanneer jou cel voortplant, dan deel die DNA's en alles mooi in dogtercellen, maar die mitochondria plant hulle cel voort. So dis hoekom ons allemaal met ons maase mitochondria sit, want die paase mitochondria was in die stert of die nek van die sperm, wat achterbly en nie deel word van die celse se samenstelling nie. So wat jy hier het op aarde is uniek en mense besef hierdie ding nie. Respirasie is die teenoorgestelde van fotosynthese. Die twee is totaal gekoppel aan mekaar. En wat gebeur met fotosynthese is daar sonlig wat inkom. Die kloroplast maak dan van koolsuurgas en water energierijke verbindings en skei suurstof af as 'n nuwe produk. Die mitochondrium neem die glucose op en die suurstof op. En as nuwe produk maak het koolsuurgas en water. Wat die kloroplast opneem om weer glucose en suurstof te maak. Wat die mitochondrium opneem. En daar het jy lewe op aarde. Dit is die eenvoudigste model wat ek vir jou kan gee om op die vlak hoër as bakterie lewe op aarde te illustreer. Dis waar dit gaan. Maar lewe kom is dan net op 'n baie laer vlak, net op 'n bakteriële archaïse vlak as hierdie nie ontstaan het nie. Maar dit is die rede hoekom plante, diere en fungi bestaan is vanweë hierdie symbiotiese opset wat ons het. En nou, daai energiekie wat uitkom is dan biologiese energie. En wat dit eintlik is, is 'n molekule wat uitkom ATP byvoorbeeld, waar 'n elektron op vasgevang is. En in die afbraakproduk van ATP word die elektron vrygestel in jou liggaam. En danksy hierdie energie bou jou selle, kan jy metaboliseer, kan jou senuweestelsel werk. In effek is die elektrisiteit wat deur jou selle hardloop, fotone wat van die son afkom. Jy dink met sonlig in jou brein. Waarvan as ons organismes as 'n deel van 'n genetiese stroom sien, wat deur tyd vloei, wat as 'n geleier, eers enerzijds as verbruiker of 'n gebruikte, in 'n ruimtelike energiestroom dien. Die bestaan van hierdie twee strome verwyder enige gedagte dat iets soos autopoiese kan bestaan. Geen lewensvorm bestaan in 'n geslote ruimte wat 'n eksklusiewe verhouding met homself het nie. Elke sel en organisme bestaan in verhouding met daardies wat het voorafgegaan het en wat daarop gaan volg, asook die organisme en die selle rondom dit. Lewe kan dus gesien word as die funksie van hierdie twee asse, een wat van die vloei van energie en een van die vloei van oorerflikheid. Die interne organisering van die sel, organisme of selbeleving word sodoende net deel van 'n baie groter netwerk van ingewikkelde maar ook prosesse wat deel van die evolusie en ekologie uitmaak. Dis ook waarskynlik dat lewe wat so tydelike, lukraak en arbitêre verskynsel is, heeltemal betekenloos is, ten spyte van die pogings van die bewuste om daaraan betekenis te gee. En nou, net ter nagedagtenis, gaan ons terug na Don Quixote toe. En hy skryf, reg aan die einde word geskryf, hy sê, ek is nou weer by my volle positiewe, helder van gedagte en vry van die donker nevels
waarmee my voortdurende geleeserij van die vervloekte ridderromans my verstand verduister het. Ek kan nou insien hoe leenachtig en belaglik hulle in werklikheid is, en al wat ek berou is dat ek nou eerst tot hierdie insig gekom het, en dat het nou te laat is om ander boeke wat die lig vir my siel kon wees, te lees. En laat ons dan daarmee volstaan. Baie dankie. Voedingswaarde daar in een verrottende lijk leeg. Maak ons droog as ons ons self laat veras. Man, weet jy wat gebeur is, jy omskep net baie van die goed weer in gasse, wat uiteindelik die eindresultaat sal wees. Sê nou maar alle organismes wat op jou voed, alle bakterieën en alwurms, alles, gaan dood, sonder dat hulle voedingsstoffe dadelijk opgeneem word, en iets anders, dan sal dit ook dan in koolsuurgas en wat ook al omskep word, wat dan in die atmosfeer sal gaan. So ons skip in Engels, nee, wat sal dit in Afrikaans is, slaan een groot deel van die voedingsweb oor, of ons verwyder dit, as ons veras word. Maar uiteindelik gaan dit in die ligging, en die plante sal weer die koolsuurgas opneem, en dan net weer deur die ekostelsel stoot. Ek het nie een probleem met verassing enigszins, want daar is net eenvoudig te veel mense op aarde, daar is nie genoeg land op aarde om allemaal te begrawe nie, nee. Maar wat ek wel sien is dat mense groei aan die idee dat hulle deel van die ekostelsel weer vol word. En ek herinner my dat Gerrit Verdoring gesê het, as hy doodgaan, en hy het like in sy testament geskryf, dan moet hulle omvoer vir die aasvols, om by die aasvolrestaurant neersit, en dat hy vinnig deel van die, ja, is dit nie mooi nie, nee, as hy nou net genoeg aasvols oor is, nee, maar alwurms is daarby, jy weet so, jy moet nou net in die grond kom, so gauw as moeilik, maar ek weet, daar mense wat alself begrawe in loodomlijnde kiste, so dat organismes nie daarby kan uitkom nie. Jy weet so dat hulle reg is vir die namals. Maar denk net een bykie aan daar, want dit is vreselik mooi vir my, as ek net mag een bykie oortree op die theologische vlak, jy weet die hele ding van dat jy sal in een verheerlijke vorm opstaan, met die opstanding van die dode zelfs. Jy weet in wie se lyf gaan die molekules van jou wees as jy nou opstaan. Dit gaan oorals wees, want jy gaan verspreid reg oor die aardoppervlakte en al die levensvorme. Selfs al is jy in het kus, dit gaan nie te lang wees voordat daar een wortel van een boom nou indring en het opsuig en dit in die atmosfeer vrylaat en iets anders te kom en het vreet. En met die tyd sal alles verspreid oor die aarde. Met die tyd sal die, oor 4 miljard jaar gaan daar nie meer continente wees soos wat ons het herken hier sê. Daar gaan nieuwe continente wees, selfs die grond waarop jy is sal gehersikleer word in deel van die aardoppervlakte word, maar onder die see, een sand, of wat ook al wegspoel en weer opgehef word. So alles verander heel tyd. Jy weet, hierdie ding wat jy gaan daar intact blij in jou kus, is so een mythe. Nee, dit is een verskrikkelijke, verskrikkelijke primitieve mythe. Ja, daar is het. Is kannibalisme een optie vir een oorlevingsstrategie? Ja, ja, daar is geen probleem, moreel. Vir my oor is daar geen probleem met kannibalisme. Het jy al oor die flink Soylent Green gesien? Ja, nee. Daar is, jy weet, as jy so baie mense het, en jy het nie meer baie koeie nie, jy weet, een keer vraag toe vir een hindoe. Daar was, kijk, ek het nog nooit probleme met hindoes opgetel. Jy weet, fundamentalistische hindoes wat my aanval oor die verlies nie. Maar baie van christene en van moslims en so, maar hier is by wits toe hierdie stalletjie, met hierdie ou, nee, ek weet nie, het ek nie last vir julle die story vertel, gelukkig nie. En hy het so plakkaat achterom van, evolutie is verkeerd. En ek sê vir my magies, en dit kom van een doe, wat geloof in reïncarnatie. Jy weet, hy sê nie, maar is groot probleem met ape, nee? Kijk, ape is omtrent 40 stappen onder die mens. Goeie koeie is net onder die mens. Slechte mense word honde, nee? Maar die ape is ver weg, want hulle soos dit. Ek sê, ja man, rarig man, kyk na die morfologie, en so en voort. Maar terwyl ek met die oude neer, druk hy goeders in my mond. Hy het allerhande eetgoedjies daar. Jy weet, so lekker koekies en goeders, alles dan natuurlijk vegan en wat ook al. En ek sê vir hom, nee, stop nou, ek nog nie. Hy sê, nee, maar jy praat te baie. Nee? Hy sê toe vir my, ek sê vir my, luister, dit werk nie. En die ekostelsel werk het nie so, daar is meer mense as koeie. So waar denk jy, kom jy oor bevolking vandaan? Jy weet, reïncarneerde koeie is, daar is nie genoeg koeie om mense te word nie. Hy sê, gloe jy aan lewe op ander planete? Ek sê, ja. Hy sê, dis waar die ander siele vanaf. So, dis vreselik mooi hierdie vir my, hoe mense redeneer oor goeders, nee, maar dis alles basis illusies en stories.
Ja, ek weet nie, het jy miskien een verklaring hoekom die evolutieproces lyk of het heeltyd meer komplekse organismes maak? Ja. En saam met die kompleksiteit kom ook groter ervaring, soos bewussyn en ervaring van pyn en lyding en so aan. Maar jy praat nou net van die mens. Rarig, eindelijk. Wat pyn en lyding ervaar. Ja, jy weet, en ook die refleksie op jyself en daar goed, dit is nie kan die mens. Jy kan ook skien so met zeus bytrek, maar kom, laat ek eerder vir jou die ander, ja, kyk, eerstens stem ek jy saam met die stelling nie. Maar dit is een baie algemene stelling, vooral van fundamentaliste, wat jou aanval en sê, volgens Newton's derde wet van thermodynamica, hoe kan jy grote woorde in orde kry, as jy veronderstel is om die, wat is die mooie woord vir dit, entropie te kry, waar alles na een laar vlak van energie en bestaan wentel. Nee? Nou ja, die teenantwoord is die volgende. As jy kyk na een sel, en wat nodig is vir een sel om sy homeostase te bou, dan is daar geweldige stress op die sel, om al sy funksies te verrig, maar ook verlies van energie na die omgeving en alles, en hy moet homself rondomheen verdedig, en daar is temperatuurverskille wat hy moet hanteer, maar as hy in een groep voorkom, in een kolonie voorkom, dan deel hy daar die beskermingsfunksies, daar is nie so groot stress op die dier vir thermoregulering nie, selfs voeding kan meer effectief plaasvind, so met ander woorde, selfs volgens die wet van thermodynamica, is daar een mindere gebruik van energie vir een sel wat deel is van een groter eenheid as op sy eie. Nee, so daar kan al klaar, net uit fysika, een druk wees in die richting in, van meerselligheid bijvoorbeeld, of groter complexiteit wat meer effectief voedingsstoffe kan opneem. Want as energie die ding is waar ons hier praat, is voedingsstoffe energie, en dan is dit deel van die hele energiebalansering ding uit, dat as jy door meer complex te word, meer energie kan handhaaf en verkry, dat jy moet gaan, natuurlijk gaan vir, selfs op een passieve manier, vir meer complexiteit. Maar dan is daar die aanname, dat evolutie lei na groter complexiteit, is ook een valse aanname. Want as jy kyk na, bijvoorbeeld platworms, nee, jy krijg vry lewende platworms soos planaria, wat soos wormpies is, swem rond, het oogvlekke, het spysverteringskanaalkie, het al die lichaamstelsels wat ons ook het, nee, maar op een meer primitieve manier nou. Maar dan kyk jy na lintworms, wat ook deel van die platworms is. Lintworm, die lang string is nie die worm nie, dit is een kolonie worms. Elke lid is die worm, is een organisme. En hy het al sy orgaanstelsels verloor. Al wat hy oorgehou het, is sy voortplantingsstelsel. Maar sy senuweestelsel het vergaan, sy spysverteringsstelsel het vergaan, hy absorbeer kos direct deur sy liggaamswand. Daar is geen bloedvatstelsel nie, al wat oorbly is die voortplantingsstelsel. En so met ander woorde, dit is veel meer gederiveerd as die oorspronklike. So duidelik wat gebeur het, is oorspronklik was daar vry lewende platworms, dier het die water gedrink, dit ingeslik, en met die tyd het parasitisme ontstaan, waar die goed geblei het in die spysverteringsstelsels, en met die tyd litte gevorm het. En daar is een klomp voorbeelde van vry lewende platworms selfs, wat voorplant dier afknopping, waar hulle dan een replika van onself achtermaak, soos een lid, wat groei. Nadat is dat twee monde, op die selfde organisme is dat twee monde, en selfs wat drie monde het, wat onafhankelijk voed van mekaar, en dan knop hy af, achteraf, soos wat hulle volwassen word en op hulle eie kan leef. So hierdie is een baie primitieve ding, wat jy ook sien in goed is, soos bijvoorbeeld hydra en so on en so on. So dit is hoe parasitiese platforms in lichaamstelsels dan ontstaan het, maar met die tyd was nie nodig vir om meer kos te vang nie, of een senuweestelsel te nie. So wanneer ons kyk, as ek evolutie grafisch kan voorstel, is een bos, wat oorals vertak. En dan, dat van hierdie stamme, en sê maar die stam is die oorspronkelike primitieve ontwerp, dat hoe verder die tak weggaan, hoe meer gederiveerd noem ons dit. Maar plaas van dat die tak net optak, soos wat Darwin gedink het, of Linnaeus gedink het, en Lamarck gedink het, en Huygens gedink het, gaan van hierdie takke onder toe, as op die verticale as kompleksiteit is. Sê maar dus kompleksiteit. So sekere goed word minder kompleks, met ander slange ook, wat hulle bene verloor het. Nou lyk hulle soos worms, wat baie primitief is, maar eindelijk is hulle akedisse, wat hulle pote verloor het. Dolfijne het hulle achterbene verloor, maar hulle is meer gederiveerd. As jy na die embryo kyk, is die achterbene nog steeds daar. Maar soos wat die dierkiese ontwikkeling aangaan, word die achterbene geabsorbeer, soos meer gederiveerd. Mens moet nie sê meer gevorderd nie, want wat bedoel vordering? Meer complexiteit, maar wat van as ek nou vir jou voorbeeld gee van minder complexiteit?
wat meer gederiveerd is. So al wat eindelijk bestaan is of die dier gaan oorleef of niet. En als je kijkt naar vlooie, vlooie is vliee, wat hulle vlerke verloor het. Maar voor hulle habitat is hulle ideaal geskik, so dus hoekom hulle so geword het. Jy krijgt goeders wat hulle embryonale eigenschappen hou. Die mens is een goeie voorbeeld wat, van een aap wat sy embryonale eigenschappen oorgehou het. En een embryo van meeste werveldieren of net tetrapode, so sê nou maar zoogdieren en amfibiërs en reptielen en voels, dan sien jy is die kopie voor hom toe gebuig met 90 graden. En soos wat die ontwikkeling gaan begin die kop te roteer, wat het reguit is met sy ruggraat. En die mens, soos met die chimpansee is die kopie voor hom toe gebuig, die chimpansee se kop roteer een bykie soos dit, voordat hy gebore is, die mens bly 90 graden. Dit is een embryonale kenmerk wat ons nou nog het. As jy kyk na die haarloosheid van ons lichame, relatieve haarloosheid, is dit wat ons van embryonale ontwerp oorgehou het. En die fetus al, begin die chimpansee babiekie hare kry oor ons oor sy lyf, en die mens baba bly dit dan statisch, totdat hy gebore is en het bly so. As jy kyk na ons tone, ons groot tone, wat langs die ander tone leid, dit is een vitale posisie. En dan in die fetus begin die groot tone van die chimpansee uitroteer, by die mens bly dit net daar. So goed is wat ons dink meer gevorderd is, is baie keer meer primitief of meer embryo-achtig, eindelijk zelfs. Verstaan, so een mens moet met een groter perspectief naar die goeders kyk. Maar ja, dit lyk alsof daar complexiteit is, want wat wel gebeur is, daar is een groter diversificering wat plaasvind. Maar die diversificering wordt ook net toegelaat, wat bestaan wordt ook net toegelaat door die natuur. Dit bedoel daarmee saam dat, as ons nou argumente onthou wat 10 miljoen species op aarde het, nou, daar heel waarschijnlijk 10 miljoen species op aarde was in die Trias tydperk, en in die Jura, en in die Perm, en so en voort. Want die ekologie kan net soveel diversiteit miskien hanteer, of daar is net soveel nisse beskikbaar. Maar dit is een aanname wat ek maak, want ons kan dit nie baseer op die fossielrekord nie, want die minderheid goed word bou in die fossielrekord. So wat jy sien is wel diversificering in lyne, nee? En van hierdie diversificering lyk op die oog af, of het meer en meer complex word. Maar daar is ook een limiet, soos bijvoorbeeld dan, as jy die mens vergelijk, want ons vergelijk alles in natuur door ons oor, jy het in ons perspektief. Nou, denk ons, wat ons soos ons is, is perfect. Ek sê nie jy nie, ek sê mense oor die algemeen, nee? Ons is groot breins. Onthou jy die boek, The Island of Dr. Moreau, van Jules Verne, as ek reg onthou, nee? Hy het vertel van hierdie mal wetenskaplike wat dan neer vivisectie dieren vat en uit hulle mense maak, door om groter breins en meer breins in te plant en hulle te, so te opereer, dat hulle op hulle achterbene kan loop en allerhande goed so dit. En dan het hulle soke mantras wat hulle opsê, dat ons mag nie op vier bene gaan en water drinkie, ons mag nie mekaar eet nie en so voort. Dus soos een hele kulte soos wat op hierdie eiland bestaan. En dan gaan die dokter Moreau dood en dan word die dieren weer feral, hulle word weer wild, hulle keer terug na hulle natuurlijke staat en begin mekaar te vreten als. Vreselike interessante story met die morele lesie ook daar. En dit kom van die tydperk waar mense gedink het, dat die mens die toppunt van die skepping is, en dat ons, selfs in soos Linnaeus, wat goeie wetenskaplikes was, wat baie gelovige mense, en hulle het rarig geglo, dat die mens is die afbeelding van God, nee? Dat die mens geword het soos hy word, soos ook, wat is die, Tyler de Chardin, het geglo, hy was ons een Rooms-Katholieke priester, wat so paar dekades gelede dood is, en hy het geglo dat evolutie van die lichaam en die evolutie van die siel hand in hand gaan, en dat ons geestelik ook gaan verder evolueer, tot ons net neffens God word, en soos met die Hindus moksa bereik, met die Godheid, soos ons meer en meer puur word en goddelik word. En dis alles nie waar nie, want as jy specifiek na die mens kyk, het ons baie primitieve kenmerke, soogdier ook. Dinosauriërs was ver meer gevorderd as ons, voels is ver meer gevorderd op hierdie evolutionaire skaal, of gederiveerd as wat die mens ooit is. Dat is groot dele van die voelskelet wat saamgesmeld is en wat verloor is en weg is. Die mens het nog al sy vingers wat die eerste amfibier voorouder op aarde gehad het. Ons het nog steeds vyf vingers en tone soos die eerste. Wat is het pederpes? Nee, Jan? Pederpes het 6 gehad. O, wat is die een met 5? Pederpes het 5 gehad, ja. So ons het, met andere woorde, het is 400 miljoen jaar nog dieselfde hoeveelheid vingers. Per het net 1 vinger en 1 toon. Verder is baie meer gedereveerd op tone, as wat ons ooit is. Ons het grootste breins, maar dit gaan ons nie noodwendig laat oorleef of enig iets soos dit nie. Na die afsterwe van die mens gaan alles baie dommer wees op aarde, maar ook langer gaan oorleef.
So die grote brein het niks te doen met oorlevingsvermoë nie. En ek kan so ander filosofeer tot vanmorgen, nee. Ek het mooi gepraat oor al die mikrobes wat bakterie in ons spysverteringsstelsel en ook op ons velle en so baie volledig, ek hou daarvan. Maar, Nee, ek weet al, ons ou compliment geest, dat die was nie aan Mara. Ek probeer dit by kant mooi skoonig. Jy het een dingetjie nie genoem nie, ons het retrovirusse selfs in ons DNA. Ja. En ek wil graag hier ietsie daarover sê. Kyk, virusse is een snaakse, nie anomalie nie. Dit is, ek denk, net soos wat jy storms kry, en wat jy tsunamis kry, en wat jy... komete of meteoriete die buitenste ruimte kry ook virusse. Dit is nie asof dit beplan is of enigheid soos dit. En dit is nie eers deel, dit is nie eers veronderstel om deel te wees van lewe nie, maar dit is noodgedwonge, nê? Virusse ontstaan as daar ietsie fout gaan met die genetica van goeders. As goed veronderstel is om te deel en replikas van onsself te maak, dan gaan ietsie fout. En dan maak hulle hierdie klein stukkies DNS. En dit gebeur die heel tyd, soos julle daar sit, maak julle virusse, sonder dat julle ons weet, en sonder om het eers as prus te doen, ne? En, excuse toch, en net soos daar nou skilvers van jou kop afval, kry, is daar so'n stikkies DNS wat jy uitasem hier oor ons allemaal en als, maar genadiglik is meeste van hulle nie levensvatbaar nie, en hulle kan niks doen nie, so eintlik moet ons hulle nie virusse noem nie, maar hulle kan niks doen nie, is net stikkies los DNS, arbitrare stikkies los DNS, en het verdwijn. Maar per tyger is dan net enigie, so 1-10 miljoen van hulle wat ook al, wat een membraankie kan maak, want dit is, kyk, dele van die DNS kan sekere goeders doen, ne? En as nou specifieke stikkies wat een membraankie kan maak, bijvoorbeeld sal hy makkeliker oorleef, as ander en ook, die membraankie kan samsmelt met enige van jou membraankie, soos in jou keel, of wat ook al, dis ook om so baie lichtweginfecties ook kry, want jy asem die dinge in, dan smelt hy saam met die cellen, wat in jou keel is. En dan kom die DNS binnen in die cel in, en dan maak hy, want hy is so geprogrammeer, kopieën van homself. En dit naderhand laat die cel dysfunctioneel word, soos kanker, ne? Dat die cel is wat naderhand dysfunctioneel, en is net so pakkie vol van hierdie virusse, wat hy oopbars, en dan dit sprei na die rest van jou lichaam. En totdat jou immuunstelsel achterkom, daar is een groot probleem, en dan begin jou immuunstelsel teen het te veg, maar op een moleculaire vlak. So, jy weet die feit dat die goed bestaan in ons DNS is glad nie vreemd of snaaks of enig iets. En onthou, as jy kyk na bijvoorbeeld die ding soos die waterbeerkies, die tardigrada. Waterbeerkies is van die meest fascinerende goed wat op aarde is. Hulle is mikroskopies klein. Jy kan hulle miskien net met die oog uitmaak. Maar hulle is kleiner as 1 millimeter, soos 1/10 van 1 millimeter groot. En hulle suig plantselletjies onder water, alge, bijvoorbeeld. Hulle het die genetica van hierdie goed bestudeer, want hierdie goed het die mees eienaardige kenmerke wat jy aan kan dink. Hulle het hierdie goed uitgevat na die buitenste ruimte toe en hulle aan hardspys blootgestel met bestraling. Hulle ingevat, nou ek weet nie hoe lang nie, en die goed het nog steeds geleef. Hulle het hierdie goed gevat, hulle het gesien in herbariums waar hulle waterplante vir die laaste 300 jaar stoor. As jy, en hulle lyk soos, jy kry hierdie plankie wat opgedroog is, en so met soko klein korrelkies op, wat soos enig iets kan wees, grond, modder, enige ding. En as jy water op het sit, dan pop hier die ding poekies uit, en begin rondloop, want het is een waterbeerkie, en hy kan, en hy doen. Nee, 300 jaar later is hy nog levendig, sonder kos of enig iets. So, toe kyk hulle na die genetica, toe het hierdie goeders nie net diergenetica nie, maar plant en fungus genetica. Hierdie ding is gecombineer met elke ding wat jy moontlik kan dink, wat jy in die water kan kry. En hoe hulle dit reg kry, is om stikkies van die DNS in te splice, in hulle bestaande DNS. En dit, jy weet, natuurlijke selectie sal natuurlijk bepaal of het nuttig is of nie. Maar dit kan ook so oorgedra word met virusse. Stikkies virusse wat afbreek van die plant en goeders, en net toevallig het hierdie die vermoe om het net te incorporeer. Amper soos die story van Alien, die fliek van Alien, waar die oorlevingsvermoe van hierdie Alien is om te combineer met die genetica van sy gasheer. Dan kry die kenmerke van die gasheer, wat om staat stel om in daardie omgeving te kan oorleef. Nou is dit nie ongelooflik, ons het dit reeds. Ons noem het waterbeerkies. Genadiglik is hulle net so groot. Goed, baie dankie François. Dankie.